Chatterbikkie bol. Maar als je twee eetlepels custard wil en bikkie mosterd, is gewoon. Lekker, boys. Ella, ik heb weer een tijdelijk oomlik. Obviously, ik denk die hele wereld het. Weet je? Dit voelt voor mij, wel, dit voelt niet voor mij, nie. Ik voel namelijk niks. Dit is duidelijk. Dat is dubbel standaarde. Ik denk die officials, als ze gaan en hulle werk uit, als ze kijken naar mijn ons vertekken, dan zullen ze, oké. Okay. Kom eens kijken wat gaan hier aan. Hij heeft me die schouder gelei, dat is oké. Okay. Die armpje het gehang, wie is bang. En enig iets boor die oog is hoog, so, is fijn. Okay. Maar als ons tackle, is hulle van, hy is op die bos, fok, hy is geskors, dan. Dit is voor mij hoe dit voel, en ek is gatvol, en ons als bokke is gatvol, en ik denk, dit is tijd, en dit is een goede ding, wat het nou gebeur het, want ons praat week in en week uit hieroor, en dat dit nou gebars. Ik denk, Mr. David Appleberry, what is your, how did you view the match? Well, the past weekend, we of course saw the great migration of the mighty Springbok to the northern fields of flowers of Twickenham, where we saw a unruly and very undisciplined gardener favoring one flower in particular. And yes, most of our viewers supporting the Springboks picked that one up, and that was the rose. En hy kak geblaas ook, weet jy? Ella, nou wat nou? Wat gebeur met Shoref? Word hy nou, ek meen, wat sy, is al wat met hom gaan gebeur, bykie uitmuil en voodoo en kak, of word hulle fysisch bykie getik op die vingers, of hoe werk het dan nou? Ek dink daar is een ding wat mense hierdie week misverstaan het. Daar was 'n sport met die voorartikel oor die feit dat Angus Gardner se volgende toets in beheer met die vlekkie, die een tussen Kenia en Duitsland sal wees. Maar daai besluit is in Oktober reeds geneem, so dit het niks te doen gehad met hierdie naweekse vertoning nie. Ek dink het is belangrijk om ook te weet dat alle scheidsrechters africhters het, wat met andere woorde baie soos met spanne, hulle coach. Ek som sab, ek sab om. So hy het 'n coach en dan daar word deur 'n paneel assessore gekyk na al die wedstryde en aanbevelings word deur hulle gemaak, soos met versekering. En dan is daar 'n paneel wat die aanstellings doen en hierdie performance van hom sal 'n impak hê op sy aanstellings vir byvoorbeeld die ses nasies en volgende jaar se toetse. Lekker. As hy so is, dan klink soos 'n dinosaur. Ella, ons het gesukkel in die lyn staan. Weet jy? Ek dink Malcolm ek dink jy moet klik, of so nie, ek dink, dis fine, maar ek dink hy het sy lading, sy grein is bietjie te veel, weet jy, binnen sy patronantheid vorm, het het gelyk soos NFL, weet jy, maar hy is 'n great speler, hy is wereldklas, dink jy dit het 'n groot invloed op sy selfvertrouw, ek meen sy achterkop weet die ouwe is goed, en hy maar daar is ook selfvertrouw, jy begin jou self delt, en nou begin jy nie lekker gooi, en dit is so snotskiet, en as jy om bietjie af het of so, dan mis jy die taak, dink jy dit het 'n groot invloed? Hulle sê, dit is baie soos skop, stel skopwerk, en soos as jy golf speel, as jy van die tee af met jou driver moet kan slaan. Okay. Jy het mos self vaker gespeel, ons mos maar, jy weet, ritme en 'n bietjie flow, maar kies jy hom nou weer hierdie naweek vir Frankryk? Verseker, jy moet hom maar confidence gee, jy moet vir hom laat hy dit, want hy is die beste in die wereld, weet jy? As hy sy confidence gaan kry en sy ritme gaan kry, en hy kan hom gooi, dan sit ons weer met die wereld sy beste. Jy het my nasie van ritme, as jy geskop het. Het ritmekie gehad? Ja, I mean, look, it's no secret. I mean, it's all about rhythm. You know, I think Malcolm, he must just need to get his groove back, or his rhythm. And not many people know this, but, you know, where I actually got my rhythm from was many nights in Topaz. Unfortunately, it closed down, and then obviously I met my wife, and then it stopped. Goed. Ella, jy het bietjie gewep-wep, gehin-in-in-in-in-in, Sam Woude kom red, lekker gejol. Ons het lekker gehin-in, en daar was gelukkig ouwens met goeie kameras. Checkie. Landed in Pollux, got into our Isuzu chariots for the weekend, really beautiful vehicles. I thought we were just going to go 4x4 and straight from the word go. And then we drove into Maguba's Kloof, and this beautiful area is just absolutely breathtaking. Vodacom Red 4x4 experience started with quite a bit of fog in Saline.
The terrain has been incredibly challenging, but the vehicles have certainly showed what they can do. We've seen our drivers put through their paces, and the scenery is just absolutely phenomenal. This place is so beautiful. We just got to spend some quality time together, selecting the playlist in the car, having chats about where we come from and what everyone does back home. But this environment has really allowed us to bond. The Vodacom Red. You can always expect more. En inderdaad, baie geluk aan ons twee Hennies wenners, wat saam met ons kom Joel, dis Chantel en Armand. En Armand, omdat jy Vodacom Red subscriber is, kry jy 'n getekende Bulls Curry Cup trui met komplimente van ons vriende by Vodacom. So, lekker vir jou. Ja, Ella, praat van die Franse. As jy, stuur bietjie vir ons julle impersonations van die Franse volkslied. Okay? Baie ding. Stuur sing maar 'n bietjie vir ons en dan wen jy 'n getekende Bulls away game truitjie. Die geelletjie. Ja, super, die geelletjie. Okay. Helaas dan die Franse. Ek weet nie wat gaan aan nie. Wat is hulle waar? Is hulle gevaarlik? Hulle sukkel bietjie. Ja. Gaan rof, hulle het in Desember 'n nuwe coach gekry. Onder die nuwe coach het hulle tussen die 6 nasies en hulle toer in Nieu-Seeland nog net 2 uit die afgelope 8 games gewen. Een van hulle eie spanmaats het hierdie week gesê, hy hoop hulle pitch op. Okay, dis a issue. Varkhart vir die naweek. Wel, ek moet sê, ou wat my baie beïndruk het, van ek was nou moes het teleurgesteld en daai incident het nou alles bietjie ontsier, maar 'n speler wat vir my baie goed gespeel het, is Nkosi. Hy is 'n eister. Kyk, ons is vir die eerste keer, ons het 'n klomp vleels, wat baie, baie goed doen. Daar's manne wat nog hulle hande opsteek, met Spiris en daai manne ook, maar Nkosi is vir my guy. Hy is vir my so goed gespeel, hulle kan die volkslied elke keer met sy naam begin. Maklik. Hy is amazing geweest. Maar hulle kan dit weer doen. Vir jou, hy ookie wat vir jou 'n bietjie gepoel het? Ek dink Damien Dalende het actually een van die beste games in 'n lang tyd gespeel. Diamond was ongelooflik goed. Daai ouetjie maak meters net 'n paar mense se monde stil gemaak, soos ek jou nou sê. Maar vir my, die Varkhart with elder doubt is Rassie. Ek dink Rassie moet dit vat. Rassie het daai reporter so op sy bek gesit dat daai ou sit nou nog so met 'n smirk en afkyk en krap een pennetjie en hy het my omgedraai en hy's toe geoeber. Okay. Nikos, your Varkhart for in particular. Yeah, look, I mean, I don't speak to Rossi every other week, you know, he's a great coach. And just some trivia, I actually coached Rossi when he was really at the heart of his career. And, you know, and that just shows, you know, what I've instilled in him as a coach and really as someone that's sort of taken up that leadership role and really, you know, bringing the guys around him and coaching an unbelievable squad. I think, you know, it's a different game this week, but hopefully the guys can tackle the new way of tackling, which is apparently being accepted worldwide, especially in England. Fuck body. Away, mensen! You can't do a show like this if you don't have the right sponsor. I say thank you, Vodacom.